Hallo daar, welcome back to the Learn Afrikaans series, the perfect beginner's course to learn Afrikaans. Last time we did daaglikse routine, daily routine. Should you want private one-on-one lessons, worksheets or more, please visit our Patreon. Do subscribe if you enjoy our series. Les 29, Bestel by a restaurant, ordering at a restaurant. Let's first go over some new vocabulary and then we'll do an example conversation. Restaurant, restaurant. Bestel, bestel. Die gas, die gas. Gaste, gaste. Kelner, kelnerin, kelner, kelnerin. Die spyskaart, die spyskaart. Let's go through a scenario now. Here we have twee gaste and a kelner. Twee gaste en a kelner. Goeiedag, goeiedag. Usually either the kelner or you can ask for a table. 'n tafel vir twee asseblief. 'n tafel vir twee asseblief. Or the kelner. 'n tafel vir twee. 'n tafel vir twee. Sometimes you might have made a reservation. Ons het 'n bespreking. Ons het 'n bespreking. Of ons het 'n tafel bespreek. Ons het 'n tafel bespreek. Of het julle 'n tafel bespreek? Het julle 'n tafel bespreek? Ja, ons het. Ja, ons het. Goed. Kom asseblief binne. Goed. Kom asseblief binne. Sit asseblief. Sit asseblief. Hier is julle spyskaart. Hier is julle spyskaart. Sometimes there is a separate menu for alcoholic drinks. En hier is die dranklys. En hier is die dranklys. Ek sal julle 'n oomblik gee om te besluit. Ek sal julle 'n oomblik gee om te besluit. Kan ek asseblief 'n bier kry? Kan ek asseblief 'n bier kry? Ek sal 'n bier neem. Ek sal 'n bier neem. Ek soek 'n ystee asseblief. Ek soek 'n ystee asseblief. Goed, weet jy al wat julle wil eet? Of moet ek julle nog 'n paar minute gee? Goed, weet julle al wat julle wil eet? Of moet ek julle 'n paar minute gee? Ons wil al twee asseblief die beboetie hê. Ons wil al twee asseblief die beboetie hê. Goed, ek bring dit gou. Goed, ek bring dit gou. Baie dankie. Baie dankie. The waiter will bring the drinks and a little bit later the food. If you want to learn the vocabulary for food in Afrikaans, go check out our video on it. After you have your food, the waiter will come check up on you. Alles nog oké? Alles nog oké? Ja, baie dankie. Ja, baie dankie. After you are finished, het julle die kos geniet? Het julle die kos geniet? Ja, dankie. Ja, dankie. Sal daar nog iets wees? Sal daar nog iets wees? Kan ons dalk 'n woefkardoes kry vir die oorskiet? Kan ons dalk 'n woefkardoes kry vir die oorskiet? Goed, ek sal dit bring. Goed, ek sal dit bring. En kan jy ook asseblief die rekening bring? En kan jy ook asseblief die rekening bring? Reg so, meneer, mevrou. Reg so, meneer, mevrou. The waiter brings the bill. On it you will see your price. In South Africa, unless service is bad, it is customary to give a 10% tip. If you're splitting the bill, just tell the amount you'll pay to the waiter. Ek sal 150 met kaart betaal. Ek sal 150 met kaart betaal. Ek sal 200 kontant betaal. Ek sal 200 kontant betaal. Baie dankie. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Baie dankie. Julle moet 'n lekker dag verder hê. Baie dankie. Totsiens. Baie dankie. Totsiens. Next week, geslag. Gender in Afrikaans. Should you want private one-on-one lessons, worksheets or more, please visit our Patreon. Do watch this video again to study effectively. Baie dankie. Sharing, liking and subscribing will help our channel a lot. Comment any questions below. Bye.